Nuuspot, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiedag, baie welkom by Nuuspot en ek het by my in ons virtuele ateljee het ek vir Jaco Kleynhans. Hy is van Solidariteit, skakel internasionaal en 'n kenner van internasionale politiek. Hallo Jaco, welkom terug. Goeiedag Isak, ja, lekker om by jou te wees. En ons wil bietjie Rusland gesels, was eintlik baie dinge waaroor ek met jou wil gesels, maar ek moet nou maar by 'n punt hou en op die oomblik wil ek graag met jou oor Rusland gesels en die nuutste verwikkelinge daar in Oekraïne. Dis nou 6 maande nadat ons die eerste keer begin praat het oor Rusland en Oekraïne, daardie inval in Oekraïne, en nou gaan dit net voort. Wat is die jongste inligting wat ons het oor wat besig is om te gebeur daar? Ja, dankie Isak. Ek dink wat ons tans sien, eintlik die afgelope 2 weke gesien het, is 'n baie gevaarlike eskalasie van hierdie konflik. Ek dink wat gebeur het met die toegang tot Amerikaanse wapens, al nee, meer as 10 miljard dollars Amerikaanse wapens wat geskenk is aan Oekraïne, maar ook wapens uit Brittanje, ook 'n bietjie uit Frankryk, Duitsland en ander Europese lande, het ons eintlik gesien dat Oekraïne begin het oor die afgelope maand en 'n half om al hoe meer veld te wen, veral in die noordooste van die land. Hulle het meer as 300 dorpe, hulle dit sal noem. Dis nou dorpe wat sedert 28 Februarie deur Rusland beset is, met Oekraïne weer beheer oorgeneem. En dit het Vladimir Putin in 'n baie moeilike posisie geplaas, nê. Want Putin het begin om al hoe meer veld te verloor in die noordooste. Was Oekraïense soldate 2 weke gelede basies 2-3 kilometer van die grens met Rusland af. Oekraïne het groot vordering gemaak weens die wapens wat hulle die weste kry, maar ook die opleiding, die spesialis opleiding wat die Amerikaanse weermag aan Oekraïense soldate oor die afgelope paar maande gegee het. Nou, ek dink Rusland en eintlik Vladimir Putin het 'n paar keuses gehad, paar opsies gehad wat hy kon oorweeg. Sy opsies was natuurlik aan die een kant om te onttrek, om eenvoudig te sê goed, ons onttrek, ons bring 'n einde aan die oorlog, ons weet dit is nie blykbaar vir Putin 'n oplossing nie, of van 'n tussenoplossing te vind deur onderhandelinge. Die probleem daarmee is natuurlik dat niemand op hierdie stadium hulle vreeslik sterk ywer vir onderhandelinge nie. Daar's niemand besig om die partye bymekaar te probeer bring in die hoop dat hulle een of ander skikking kan bereik nie. So wat Rusland toe gedoen het en wat Vladimir Putin gedoen het, is basies hy het basies die konflik laat herfokus. Hy het laat herfokus op 4 streke in die ooste en in die suidooste van Oekraïne, en hy het 2 dinge gedoen deur die oorlog te eskaleer. Aan die een kant het hy 300.000 burgermagte opgeroep. Dit is meestal jonger mans van reg oor Rusland wat 'n baie beperkte veiligheidsopleiding al ergens gehad het, wat in die burgermagte, die reservemagte gedien het. Hy het hulle opgeroep. Ons het as reaksie daarop natuurlik betogings gesien, maar ook hierdie geweldige duisende jong mans wat gevlug het na Servië en Georgië. Ek het gister met 'n vriend in Servië gepraat. Daar duisende mense gevlug na lande waar jy daar tans direkte vlugte van Rusland is en waar jy nie 'n visum nodig het nie. So ons het gesien dat daar dus 'n redelike reaksie was op die oproep van die burgermagte. Die tweede stap wat Putin geneem het was die referendums in hierdie 4 oostelike streke. Nou, ons moet ook sê, hier's 'n probleem daarmee natuurlik, dat Rusland beheer nie tans hierdie 4 streke volledig nie. As jy net kyk na een van hulle, Donetsk byvoorbeeld, beheer Rusland maar omtrent die helfte van hom. Groot dele word volledig deur Oekraïne tans steeds beheer. Ten spyte daarvan het Rusland hierdie referendums en hierdie hele streke uitgeroep, onafhanklikheidsreferendums, toe aangekondig. 'n meerderheid van die mense het in gunste van onafhanklikheid of nie onafhanklikheid nie, het gestem in gunste daarvan om by Rusland ingelyf te word. En toe Putin Vrydag hierdie aankondiging gemaak om te sê hulle annekseer nou hierdie 4 streke. So hulle gaan nou baie meer soldate instuur, duisende meer soldate instuur in hierdie gebiede in hulle weer 'n bietjie fokus. En as jy na Putin luister, ook jy luister na sy toespraak Vrydag aand, dan dink ek is 'n hoop hy
dat hulle beheer kan kry oor hierdie vier streke, dat hulle dan kan sê, nou het ons doel bereik. Ons het die Oekraïners uitgedryf uit hierdie vier streke, ons hulle annexeer, dit word deel van Rusland, en nou bring dit eindelik 'n einde aan die oorlog. Dis waarvoor Putin hoop. Die Weste natuurlik sê, nee, dit gaan nie gebeur nie, ons gaan Oekraïne help om die Russe hier uit te dryf, en dit eskaleer natuurlik die konflik geweldig. Hoekom as dit op die oog af dan 'n vergryp is, hoekom is die Weste so huiwerig om meer aktief betrokke te raak? Ja, kyk, ek dink nie daar's soveel huiwering in terme van sanksies nie, daar's nie soveel huiwering in terme van die verskaffing van wapens nie, veral die Amerikaners. Ek was onlangs in Amerika, en as jy met lede van die Amerikaanse kongres praat, is daar eintlik 'n konsensus tussen demokrate en republikeine, dat hulle die volgende weke en selfs maande nog baie meer, miljarde dollar se wapens aan Oekraïne moet verskaf. Daar is eintlik tans selfs nuwe programme wat ontwikkel word om meer spesialis eenhede van Oekraïne se weermag op te lei, en om meer Amerikaanse soldate te stuur na plekke soos Pole en Baltiese state, om hierdie Oekraïense soldate op te lei. So daar is 'n gewilligheid. In Europa byvoorbeeld het ek onlangs ook met 'n besoek gesien dat die Europeërs is breedweg bereid om 'n prys te betaal. Nee, ons sien dit met die energiekrisis en die geweldige stygings in energiekoste as gevolg van die oorlog en die sanksies. So Europeërs is bereid om tot op daardie punt natuurlik 'n prys te betaal en toegewings te maak. Die ding wat niemand wil doen nie, wat geen Europeër wil nie, wat geen Amerikaner wil doen nie, is om direk in die konflik betrokke te raak. En die rede daarvoor is baie eenvoudig. Ekskuus Jaco, jy wil nou die rede gee, maar laat ek net gou vinnig vir jou dit vra, want dit hou nou daarmee verband, is Amerika en ander Europese lande, Brittanje, was baie, baie vinnig om in die Irak-krisis betrokke te raak, op 'n baie direkte manier. Heeltemal reg, nie net Irak nie, ne. Libië, kyk wat het in Libië gebeur, byvoorbeeld, nog 'n voorbeeld, die verskil, daar is een groot verskil, is nie Irak of Libië of Sirië of Afghanistan het kernwapens gehad nie. As jy nou kyk na die uitsprake die afgelope tyd, veral van Dmitri Medvedev, die voormalige Russiese president, dan is dit so dat dat die Russe dreig natuurlik die hele tyd met hierdie ding van kernwapens. Ons weet die Russe het duisende kernwapens. En daar's natuurlik kommer veral by die Baltiese state, Litouwe, Letland en Estland, maar dis daar ook by Finland. Aan die ander kant weet ons dat Rusland het van sy kernwapens wat in die verre ooste so ver as Vladivostok ontplooi is, daar bring jy dit naby aan Alaska en naby aan Amerika weer. En niemand wil in 'n kernoorlog met Rusland betrokke raak nie. So die onvoorspelbaarheid van Vladimir Putin is dink ek 'n bietjie wat die westerlinge terughou, wat hulle 'n bietjie bekommerd maak om te sê, as ons vir Putin heeltemal in die hoek vaskeer, ons druk forceer om heeltemal in die hoek vas, wat sal hy doen? Waarvoor die ouens op hierdie stadium hoop. Ek kan vir jou sê, my afleiding wat ek maak in Europa onder politici en in Amerika onder politici, is dat hulle hoop dat Putin, hierdie oorlog raak so 'n groot krisis vir Putin binnelands, dat die Russe self van Putin ontsla raak. Onthou, daar's 80.000 Russiese soldate wat reeds hierdie oorlog onttrek is, omdat hulle dood is of omdat hulle natuurlik beseer is. Duisende is dood, baie meer is natuurlik beseer reeds in hierdie oorlog. Net in die afgelope paar weke het Rusland honderde tanks, weermagvoertuie verloor. Hulle het van hulle soldate in die noordooste het gevlug en hulle moes al hulle wapens en ammunisie agterlaat. So daar's 'n gevoel onder baie Russe. As ek praat met joernaliste in Nederland wat kontak het weer met joernaliste in Rusland, dan sê hulle ons moenie onderskat die ongemak wat daaronder gewone Russe begin ontwikkel nie oor hierdie oorlog nie. Dan praat ek nie eers van die invloed van die sanksies natuurlik op die Russiese ekonomie nie, maar daar's 'n hoop in Europa en Amerika dat Putin in hoek vasgekeer gaan word en dat die Russe van hom ontslaa sal raak. Ek lees iewers dat kyk, ons het al voorheen gesels oor die verdeling van Rusland. Ek dink baie min daar's baie mense wat dit nie besef nie. Maar dat Rusland
'n verdeelde land in baie opsigte is, polities, godsdienstig en so voort. Ook maatskaplik. En dat hierdie nuwe oproepinstruksies die is veral grootliks onder die armer deel van die Russiese bevolking uitgedeel. Dis heeltemal korrek. Die inligting wat ek kry is dat hoofsaaklik jong mans uit armer streke opgeroep word uit die verre ooste, uit die suide, ook van minderheidsgroepe binne Rusland, en dat die elite in die groot stede soos Moskou en Sint-Petersburg eintlik hierdie hele oproep heeltemal vryspring, want dit is natuurlik waar jy wel 'n soort van mobiliseringsvermoë is in stedelike gebiede in Rusland. Dit is onder die middelklas en hoër middelklas, en dat die Putin-regime op hierdie stadium dit probeer vryspring. Daar is wel ergens, en daar moet ergens 'n kantelpunt wees waar genoeg Russe sê, maar jy weet, daar kom te veel lyke terug. Daar is eenvoudig te veel van ons soldate wat sterf in hierdie oorlog, en ons het genoeg gehad, en ons is bereid om die risiko's te neem, risiko's rondom kanse om in hegtenis geneem te word, om in die tronk te beland. Ons is bereid om risiko's te neem om uiteindelik proteste begin aanteken teen hierdie oorlog. Ek dink ons is nog nie by daardie kantelpunt nie, maar een of ander tyd mag 'n mens hom bereik, en ek dink dit is waarvoor die weste hoop, is 'n soort van interne destabilisering van Rusland as gevolg van die koste van die oorlog, en daarmee saam moet ons sê die ekonomiese koste ook. Die ding met sanksies is sanksies, die gevolge van sanksies vat altyd lank om regtig deur te syfer, en ek dink tog dat die westerse sanksies gaan die Russiese ekonomie oor die volgende paar maande begin seer maak. En dis dan wanneer die vraag gaan begin ontstaan hier na die winter toe, of Russie gaan voel, maar die prys vir die oorlog is besig om te duur te raak. Ja, Jaco, dis natuurlik iets wat Putin ondersteuners nie maklik wil erken nie. Is daar die lyke wat terugkom en die feit dat Rusland basies maar pak slaag kry in Oekraïne. Daar word nou nog word daar onder Russiese ondersteuners, Putin ondersteuners gesê, ja, maar Rusland is eintlik besig met 'n lang plan, en dat die moorde, die mense slagting wat aan hulle toegeskryf word, eintlik maar opgestelde beeldmateriaal is en so aan. Maar dit lyk nie vir my of iemand al met konkrete bewyse oor hierdie soort teorieë na vore kom nie. Nee, glad nie. Ek is eerlik, jy weet dat ek voel altyd 'n mens moet onderskei, probeer met groot moeite probeer onderskei tussen oorlogspropaganda en dit wat wel bewys kan word. Nou, weer eens, ek het in die verlede ook gesê, daar is oorlogspropaganda van Rusland af, daar is ook oorlogspropaganda van Oekraïne af. As jy kyk wat die Oekraïense regering sê, hoeveel Russiese soldate hulle is dood, dan is dit waarskynlik oordrewe syfers. Maar as jy gaan kyk na wat goeie joernaliste doen, daar is joernaliste wat vir 3-4 weke deur die ooste van Oekraïne reeds gereis het, hulle self eintlik op baie gevaarlike posisies bevind het. As jy gaan kyk na baie deeglike data wat deur die weermag saamgestel word, moet 'n mens vir jouself sê, die prys wat hy duur, daar kan nie twyfel daaroor bestaan nie. Daar's genoeg fotografie en deeglike bewyse hiervan. So die werklikheid is dat Vladimir Putin sou nie nodig gehad het om 300.000 burgermagte op te roep as die 190.000 soldate wat in Februarie in Oekraïne ingestuur is genoeg was om uiteindelik hierdie missie af te handel nie. Die werklikheid is dat byna 50% van die soldate wat sedert November verlede jaar op die grens met Oekraïne ontplooi is en wat uiteindelik einde Februarie ingestuur is, byna 50% van hulle is uitgeskakel. Hulle is of dood of beseer sodanig dat hulle nie meer in die oorlog kan deelneem nie. So ek dink selfs net Rusland se optrede bewys vir ons dat hierdie oorlog verloop nie volgens plan nie. Dit verloop nie volgens plan nie. Ook die retoriek van Putin. As jy kyk
verander het tydens toesprake, die 28 februari toespraak, een of twee toesprake daarna, en jy gaan vergelyk dit met verlede vrydagse toespraak, dan sien jy dat Putin eintlik baie meer fanaties raak oor hierdie stryd, hoe hy dit inkleer as 'n stryd tussen die bose, kolonialistiese, selfs sataniese Amerika en Europa, teenoor Rusland wat net sy eie grense wil beskerm en sy eie mense wil beskerm. Sy retoriek het definitief heel wat meer fanaties geraak wat vir my sê dat hy definitief onder druk verkeer. Jaco, en dan is daar 'n ander ding wat ek met jou oor wil gesels en dit is vanuit hierdie vraag uit is dat Putin ondersteuners veral 'n groot gewag maak daarvan dat die Weste dit verkeerd gedoen het en dat hulle as het ware besig is om onregmatig teenoor Rusland op te tree en allerhande verkeerdhede aan die Weste toe te skryf. Wat ek dink seker ook nie onwaar is nie. Maar ek lees toe nou die naweek Flip Buys se artikel oor die einde van geskiedenis waarin hy 'n belangrike ding skryf, en ek wil daaroor gesels, wat hy sê, mens moet oppas om jou te verlekker in die Weste se oomblik van swakheid, want ons weet nie hoe gaan 'n wêreld onder 'n ander moontheid lyk nie. Absoluut so. Isaac, die voordeel dat ons ook al gesit en gesels in 'n virtuele omgewing, dat ons die vryheid het om dit te doen, dat ons eintlik kan sê redelik wat ons wil. Baie van die tegnologiese, ekonomiese en ander dinge waaruit ons almal voordeel trek, is te danke aan dit wat oor die afgelope paar dekades, veral na die einde van die Tweede Wêreldoorlog, in die Weste gebeur het. Persoonlik is ek pro-Westers in die sin van die mense wat tans hulle self verlekker in die krisis wat daar in sommige Westerse samelewings bestaan, kan nie ons sê, maar wat is alternatief nie? Wat is dan die post-Westerse alternatief die wêreld nie? En Vladimir Putin kan dit ook nie baie duidelik vir 'n mens aandui nie. Ja, natuurlik hierdie Weste skuld in die verhouding met Rusland. As jy gaan kyk na wat gebeur het in die tyd van Mikhail Gorbachev, daarna Boris Yeltsin, daar was definitief verspeelde kansen. Ek sien die afgelope 30 jaar grootliks as 'n tydperk van eintlik meer as 30 jaar selfs as verspeelde kans in hierdie verhouding. Die Weste moes sonder twyfel veral in die 90er jare meer gedoen het om die verhouding met Rusland te normaliseer. Daar was veral van Yeltsin 'n duidelike uitreik geweest. Die Weste het eenvoudig die einde van die Koue Oorlog as 'n oorwinning oor Rusland bestempel. Net soos wat Frankryk en Brittanje die einde van die Eerste Wêreldoorlog as 'n oorwinning oor Duitsland bestempel het. En kyk wat het met ons gebeur. Teen 1933 was Adolf Hitler in beheer van Duitsland. Paar jaar later was daar 'n Tweede Wêreldoorlog. Wat in Rusland gebeur het, is dat omdat daar nie 'n normalisering van verhoudinge in die 1990s was nie, was daar 'n reaksie in die vroeë 2000s in Rusland, 'n reaksie op hierdie neersien van die Weste op Rusland en Vladimir Putin se oorname van die Russiese regering. Dis wat hy gedoen het. Hy het eenvoudig die Russiese regering oorgeneem, het hom eie gemaak. Hy het sy opponente uitgeskakel en hy het 'n een man bewind eintlik geïmplementeer in Rusland. Dit was in reaksie daarop gewees. En die werklikheid is dat ons nou die prys daarvoor betaal met Vladimir Putin wat sy eie idees en sy eie ideologie oor hoe Rusland eintlik moet lyk, wat Rusland eintlik moet wees, hierdie herstel van 'n soort Russiese ryk, dat hy dit probeer implementeer. Dan was daar natuurlik ook die Minsk-akkoorde gewees, wat in Minsk in Belarus onderhandel is in 2014 en 2015. En daar is belangrike dinge ooreengekom, dinge wat Rusland moes doen, maar ook dinge wat Oekraïne en die Weste moes doen. En daar is beide partye skuldig. Daar is nie behoorlike vordering gemaak in 2015 nie, daaroor is nie korrek geïmplementeer nie, en definitief is die regte wat mense in die ooste van die Oekraïne moes kry, Russies sprekende individue, dit het nie met hulle gebeur nie, dit is nie geïmplementeer nie. Die groot vraag is,
is dit genoeg regverdiging vir 'n koelbloedige oorlog? 'n Oorlog waarin duisende mense dood is, 'n oorlog wat gelei het tot meer as 5 miljoen vlugtelinge in Europa, 'n oorlog wat voedselkrisis veroorsaak het, waar ons reeds sien dat miljoene mense, 50 miljoen mense in Afrika alleen, wat baie afhanklik is van graaninvoere uit Oekraïne, skielik hongersnood het. Is dit geregverdig? En ek dink nie Vladimir Putin kan genoeg regverdiging vir hierdie oorlog vind in hierdie twee dinge nie. Hierdie swak verhouding tussen die Weste en Rusland in die 90s of die nie nakoming van die Minsk akkoorde van 2014 en 2015 nie. Ja, dit klink vir my, dis maar beter om 'n bestel onder 'n Sleepy Joe te hê as onder 'n vinnige Vladimir. Absoluut nie so. Ja. Jaco, die vraag oor waar jy nou, want ons het aan die begin van hierdie oorlog het ons vir mekaar gevra, is daar 'n kans vir 'n derde wêreldoorlog? Ek dink die vraag word al hoe dringender gevra, en daar is selfs uitsprake wat sê, ons is nou so naby aan 'n kernoorlog as wat ons nog ooit in ons lewe was. In die wêreld, wat is jou mening daaroor? Ek dink ook so. Ek dink daar was natuurlik die Cuba missielkrisis gewees. Ek dink dit het die wêreld daarby aan 'n kernoorlog gebring. Toe die Sowjetunie natuurlik kernwapens ontplooi het in Cuba, so daar was tye in die verlede wat 'n mens wel naby daan was. Ek dink ons is wel nou riskant naby aan so 'n oorlog. Mense is bekommerd daaroor. Hoekom sê ek dit? Die groot risiko op hierdie stadium is dat Rusland bestempel hierdie vier streke wat hulle nou Vrydag geannexeer het, bestempel hulle nou as Russiese grondgebied. Nou kyk, dit kan op geen manier Russiese grondgebied wees nie. Rusland beheer tans nie eers meer as 65%, 70% van daardie gebied. Niemand in die wêreld erken eers hierdie annexasie nie. Maar as Rusland hou by sy woord dat hy absoluut hierdie nou as sy grondgebied bestempel, dan is die oorlog wat nou, dan het die oorlog skielik nou verskuif na Russiese grondgebied. In 7 maande was hierdie oorlog beperk tot Oekraïense grondgebied. As ons dan sê dat vanuit 'n Russiese oogpunt die oorlog nou skielik ook op Russiese grondgebied plaasvind, en ons neem die woorde van Dmitri Medvedev en van Vladimir Putin ernstig op, dan kan kernwapens binnekort gebruik word in die ooste van Oekraïne. Nou sou kernwapens gebruik word in die ooste van Oekraïne, is die vraag, gaan enige ander nasie dan ook kernwapens gebruik? Mag Rusland dalk besluit om kernwapens dan in te span teen Amerika, omdat Amerika wapens verskaf wat op Russiese grondgebied vir aanvalle gebruik word? Ek sê weer vanuit 'n Russiese perspektief. Dit bring ons dan wel by 'n globale kernoorlog. Nou dit is natuurlik vernietigende gevolge vir eerstens vir Rusland inhou. Al het Rusland die meeste kernwapens in die wêreld, sal Rusland in my opinie 'n kernoorlog verloor. En sal 'n groot dele van Rusland waar die groot bevolkingssentra is natuurlik heeltemal vernietig word. So die Russe moet dit opweeg of hulle bereid is om so ver te gaan. Maar natuurlik sal dit ook vernietigende gevolge vir definitief Europa inhou, vir groot dele van Amerika, selfs soos Japan in Asië. So 'n mens wil amper jouself nie indink in so 'n posisie nie. So die alternatiewe daarvoor is egter baie beperk. Die alternatiewe is dat Rusland nie kernwapens gebruik nie, en dat Oekraïne wel uiteindelik die Russe terugdryf en hierdie oorlog weer oorneem oor al sy historiese grondgebiede. Die ander alternatief is natuurlik dat Rusland wel 'n maniere vind om Oekraïne uit te dryf en beheer te kry oor hierdie grondgebiede, en dat ons 'n situasie kry soos na 2014, nadat Rusland die Krimskiereiland beset het, en dat daar eintlik maar so 'n permanente spanningslyn dan weer begin ontstaan. Die beste alternatief, daar is wel een baie goeie alternatief tot hierdie slegte alternatiewe, en dit is natuurlik onderhandelde skikking. 'n Onderhandelde skikking wat weer in 'n mate gebou is op die Minsk akkoorde van 2014 en 2015, 'n onderhandelde skikking
wat vir Rusland wel 'n geleentheid gee om 'n belangrike globale rolspeler te word op een of ander manier oor die volgende paar jaar sy rol te herstel. Tans is Rusland geweldig geïsoleerd, nee, en ek voorsien 'n uiters geïsoleerde Rusland oor die volgende paar jaar. Maar as jy 'n onderhandelde skikking kan bereik, dink ek dan sal dit die beste wees. Maar ek dink op hierdie stadium kan dit nie deur die weste onderhandel word nie. Die verhouding is so sleg dat jy waarskynlik sal moet sien dat lande soos Turkye en selfs China hierby betrokke moet raak om so 'n skikking te help onderhandel. Nou, ons sien nie op die oomblik dit gebeur nie. Ek weet die Turkse president Recep Erdogan wil graag so 'n rol speel as 'n bemiddelaar. En ek dink ons moet allemaal hoop dat een of ander of meer as een van hierdie rolspelers op 'n manier die partye by die tafel kry en wel 'n skikking onderhandel. Ek wil net gou saam met jou kyk na die impak van so 'n kernoorlog. Ons weet dit gaan grootskaalse vernietiging meebring oor groot dele in daardie wêreld, en 'n mens kan gelukkig wees om hier in die suidpunt van Afrika te sit, maar daar moet tog sekerlik 'n rimpel effek wees van en veral 'n verskuiwing van mense van uit daardie gebied uit wat op sy eie manier 'n krisis in die wêreld kan veroorsaak. Totaal en al, dit sal 'n geweldige krisis wêreldwyd veroorsaak. As daar 'n grootskaalse kernoorlog moet ontstaan, dan sê die kenners dat eintlik die enigste plekke wat regtig veilig sal wees, is die suidelike deel van Afrika en die suidelike deel van Suid-Amerika. So as jy 'n bietjie kyk na alle suid van die ewenaar in Suid-Amerika en in Afrika, en dan sê dit sal waarskynlik die gebiede wees wat volledig so 'n kernoorlog kan vryspring. Maar ja, jy is heeltemal reg. Jy kan jouself amper nie so 'n scenario indink van wat moet gebeur as mense moet begin vlug uit die VSA uit na Mexico en na Sentraal-Amerika nie, as mense moet begin vlug na Afrika toe nie, as mense moet begin vlug in dele van die Midde-Ooste en Suidoos-Asië in nie. Dit is vreemde soort van scenario. So ek dink ons moet nog steeds hoopvol bly dat so 'n kernoorlog onwaarskynlik is. Ek dink dis onwaarskynlik vir die volgende weke of selfs paar maande, maar die groot vraag is, en ons moet wat ons moet dop is presies wat in Rusland gebeur. Wat in Rusland gebeur rondom die posisie van Vladimir Putin. Putin gaan probeer om vreemde stap te begin neem, of daar enigszins 'n mobilisasie poging van Putin is. Dit moet ons baie, baie fyn dop hou om te sien wat gaan gebeur. Maar die een punt, denk ek, wat iets vir Suid-Afrikaners kan sê, is dat Suid-Afrika is in die hele konflik geografies baie goed geleë, of dan nou 'n kernoorlog nie 'n kernoorlog is nie. Suid-Afrika is ten spyte van al die konflik en ook die invloed wat dit op ons ekonomie het, die resessie probleme, die moontlikheid van 'n globale resessie, die probleme met brandstofpryse, Afrika is steeds baie goed geposisioneer. Ek sê dit ook vir Suid-Afrikaanse boere gereeld, dat die Suid-Afrikaanse landboubedryf gaan weens hierdie oorlog oor die volgende paar jaar baie groot geleenthede hê, omdat daar juis in verskeie wêrelddele as gevolg van hierdie konflik laer produksie gaan wees. Jaco Kleynhans, baie baie dankie vir jou tyd. Dit was lekker om met jou te gesels. Ons moet meer so maak, want ek praat te min met jou. Dankie Jaco. Dankie Isak, dit was lekker. Groetnis. Nuuspot. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.